Het jy al ooit in die middel van die nag hierdie gevoel gehad van iets druk jou keel toe, dis asof iets hier bo op jou bors sit? Jy weet iets gaan aan, jy is bang, jy probeer skree vir hulp, maar jy kan nie. Dis asof jy kan nie die woorde uitkry nie. Jy dink, "Och, ek moet bid," want jou gees sê vir jou, iets is nie lekker nie, maar jy kan nie 'n woord uitkry nie. En dan partykeer gebeur daar goed en sien jy goed en dan raak jy net weer so aan die slaap. En dan word jy die volgende oggend wakker en dan dink jy, het dit regtig gebeur? Was dit net 'n droom? 90% van die tyd was dit nie net 'n droom nie. Dit was 'n spiritual attack. Dit was 'n demonic attack op jou. En 'n mens kan nie sulke goed net los nie. En hierdie video is nie om vrees in mense wakker te maak nie, maar dis om jou bewus daarvan te maak dat sekere kere gebeur daar goed met ons. Onthou, wanneer ons slaap, is ons gees meer bewus van goed. Jou gees slaap nooit. Okay? Jou liggaam moet slaap, hy het rus nodig, maar nie jou gees nie. En selfs wanneer ons liggaam slaap, is ons gees steeds besig om oorlog te voer en te beklei vir ons. Nou, as sulke dinge met jou gebeur, nee, dis nie iemand wat jou kom waarsku of wat ook al nie, julle, it's a spiritual attack. En 'n spiritual attack moet op 'n sekere manier hanteer word. En ja, as dit iets is wat jou pla en dit is iets wat al met jou gebeur het, skryf dit in die comments, reik uit. Ek het 'n kursus wat ek ook aanbied wat jy kan doen, wat ek jou spesifiek leer hoe om sulke goed in jou lewe te breek. Maar net omdat ons maak of iets nie so is nie, sê dit nie dat dit nie so is nie. Okay? As sulke tipe dinge gebeur, dis jou gees, dis die Heilige Gees wat jou waarsku dat jy besig is om aangeval te word. Moet dit asseblief nie net los nie. Reik uit en soos ek sê, jy kan comment, share hierdie met iemand wat dalk al deur so iets gegaan het. Maar dit was nie net 'n droom nie.